Matteus 6 vers 21 sê: "Onthou, waar jou skatte is, daar sal jou hart ook wees." God roep ons om hom lief te hê met ons hele hart en dit word weerspieël in wat ons in die skatkis van ons harte plaas. Daar is baie dinge wat mense geneig is om in hulle hart se skatkamers bymekaar te maak. Byvoorbeeld geld en tyd, loopbane, families, plesier. Maar Jesus het gewaarsku dat ons eerder skatte in die hemel moet bymekaar maak. Dit beteken dat ons al ons aardse skatte na God toe moet bring, insluitend ons gesinne, en dit aan hom moet gee om vir sy eer te gebruik. Dit word maklik gesien in ons houding as dit kom by wat ons finansiëel saai. Wanneer God sien dat ons meer liefde in ons bankrekeninge sit as wat ons doen vir die koning wat vir ons gesterf het, sê hy daar's 'n probleem in ons harte. Dit is hoekom die Bybel sê: "Laat elkeen dus gee soos hy hom in sy hart voorneem, nie teensinnig of uit nood uit nie, want God het 'n blymoedige gewer lief," volgens 2 Korintiërs 9 vers 7. As jy vir God 'n R10 000 met 'n huiwerige gesindheid gee, sal die kerk dalk verheug wees, maar God sal nie wees nie, want jou gesindheid sê meer vir God oor jou liefde van jou hart as enigiets anders. Maar as jy net 'n R10 het om te gee en jy is verheug om dit te gee, dit is wat God van hou. Dit gaan alles oor wat in jou hart aangaan. Abba Vader, Here, dankie net weer vir hierdie herinnering. Dankie, Here, dat ons blymoedige gewers kan wees. Dankie, Here, vir die geleentheid wat ons het om te kan saai in die koninkryk van die Here. Ons eer U, ons loof U en ons prys U in Jesus se naam. Amen.